Maatjes, hier is die tweede laatste video van vandaag. Juffrou gaan vir julle story lees. En hierdie story gaan oor Karel Kameelperd. Hier is Karel Kameelperd. Goed, juffrou wil hê jy moet mooi luister aan die klankies, want ons klankie hierdie week is k. En daar is baie k klankies in hierdie story. Goed, eendag het Karel Kameelperd rustig deur die Kalahari bos gestap. Hy kou heerlik aan al die blare van die hoë bome en krap saggies sy kop teen die takke. Ah, hierdie is 'n wonderlike dag. Dit is lekker koel buite en die hele veld is rustig en kalm, dink hy, soos hy aanstap. Skielik hoor hy 'n groot kaboom. Toe hy opkyk, sien hy 'n groot komkommer langs hom op die grond lê. Wat is dit? Vra hy verbaas. Want meeste kameelperde wat in die Kalahari bly, het nog nooit komkommers gesien nie. Hy buig versigtig vooroor en ruik aan die komkommer. Daar is die prentjies. Daar is Karel Kameelperd en die komkommer. Kom eens kyk gaan. Dit ruik baie vars, dink hy. Hy vat 'n klein happie en dit kraak heerlik tussen sy tande. Sjoe, dit is heerlik, sê hy. En kou dit die kraakvars komkommer tot dit fyn is en sluk dit in. Skielik hoor hy 'n stem wat sê: "Hallo meneer Kameelperd, my naam is boer Kasper en ek is 'n komkommerboer." Karel Kameelperd skrik en kyk af. Hy sien 'n man daar staan met 'n hoed en 'n hooivurk in sy hand. "Hallo boer Kasper," sê Karel Kameelperd. "Wat doen jy hier in die Kalahari?" "Ek is op pad om my komkommers by die dorp af te lewer," antwoord boer Kasper. "Maar 'n klomp van hulle het van die lorry afgeval en ek weet nie waar om te soek nie." Boer Kasper lyk baie hartseer. "O, ek het een so eentjie teruggekry en dit opgeëet. Dit was heerlik," sê Karel. "So, as ons 'n eentjie terug gaan op hierdie pad, is ek seker jy sal almal kry." "O, ek is so bly jy hou daarvan," antwoord boer Kasper. "Ek sal sommer vir jou saadjies gee, dan kan jy vir jou komkommers plant. Kom ons gaan soek die ander langs die pad." Die twee stap pad langs terug en so waar, net so eentjie in die pad af, kry hulle die hele vrag komkommers langs die pad. Karel Kameelperd roep van sy ander kameelperdmaatjies en hulle help sommer gou-gou om al die komkommers weer op die boer se lorry te laai. "Baie dankie, julle het my mooi gehelp," sê boer Kasper. "Hier is 'n sakkie komkommersaad vir julle om te plant. Nou kan julle self julle eie komkommers groei." "Baie dankie, boer Kasper," sê Karel Kameelperd. "Daar is 'n groot dam hier naby en ons sal seker maak dat die komkommers genoeg water kry. Ons waardeer dit baie." Die boer groet die kameelperde, klim in sy lorry en ry dorp toe. Karel Kameelperd en sy maat is baie opgewonde dat hulle binnenkort komkommers in die Kalahari sal kan groei. Gaan ek julle 'n prentjie wys van boer Kasper. Daar is boer Kasper. En juffrou het sommer hierso 'n beertjie gebruik. Ek het sommer Barend gebruik. Barend lyk nou soos 'n boer. Daar is Barend wat soos 'n boer aangetrek is. En daar is Karel Kameelperd, boer Kasper en Karel Kameelperd. En hier so is hulle lorry waar die komkommers was, of die boer se lorry. Dis hy. Goed maatjies, juffrou het net twee vragies wat ek gou wil vra. Die eerste vragie is: kan jy onthou wat is die kameelperd se naam? Dit begin met 'n k. Baie mooi, Karel Kameelperd. Pragtig. En die tweede vragie is: wat was die boer se naam? Julle onthou baie goed. Sy naam was boer Kasper. Nou, ek dink julle kan seker hoor, daar's baie k klankies in hierdie storie, want hierdie week is ons klankie van die week 'n k klankie. Juffrou gaan vir jou wys hoe lyk 'n k klankie. Ek het hom vir julle uitgeprint. Daar sy. Daar's 'n k en ons gaan gedurende die week hierdie klankie baie oefen. Vir nou kan jy net oral waar jy iets sien wat met 'n k begin, kan jy vir mamma sê: "Mamma, daardie woordjie begin met 'n k klankie," soos kaas en klok en name soos Karel en Kasper en Kameelperd begin almal met 'n k klankie. Goed. Okay julle, einde van ons storie tyd. Juffrou gaan nog net een dingetjie doen vir vandag en dan is ons klaar. Bye bye.